So, goeiedag en baie welkom bij hierdie online boodskap van GKL. Het is baie lekker om hierdie boodskap met julle te deel. En vandaagse titel is Hoe Christelijk is my Christenskap? En die tekst wat ek gaan gebruik vir dit is 2 Korintiërs 13 vers 5. Maar voordat ek begin, soos net in die tekst ingaan en sê wat ek denk die tekst sê, kom ek deel net so 'n bietjie met julle wat die laaste ruk in my kop gaan. In die laaste ruk dink ek baie aan die vraag, wat betekent het om een ware Christen te wees? Krijg ik het reg? Doen ik het reg? Volg ek Jesus regtig soos wat hy wil hê, ek moet hom volg? En als ik mezelf een Christen noem, hoe lijkt het? Wat is die vereistes daarvan? Wat precies betekent het om een Christen te wees? Want het is toch Jesus Christus. En om een Christen te wees, sê ek volg hom. So hoe lijkt het? Want baie kere dan wonder ek, is ek regtig in die geloof of niet? Het ek hierdie reg gedoen, slip ek nie bietjie nie, al die goeders. En ek sien het baie keer om my, wat ek net sien hoe mense, en ek sluit myself in, sê hulle is Christene, maar die gedrag kom jy altyd daarby uit nie, of daar is nie routine van kerk toe gaan nie, of om samen zijn te wees nie, om skrif te lees nie, om te bid, om die Here te aanbid, en wat ook al ons doen nie. Partij keer is al goeders net so afwezig, en dan wonder ek maar hoe precies lyk het om een regte Christen te wees, en hoeveel geloof is genoeg, en hoe min is genoeg. En ek weet nie altyd nie, maar hierdie tekst gaan ons wel sê. Maar so gereeld kan ons te gemakkelijk raak in hierdie wereld, en ons laat gaan van ons Christenskap, ons relax dit so bietjie, want ons wil partij keer net bietjie chill, of ons korte breek, of soos baie mense ook al gesê het, ek wil net 'n bietjie lewe, asof Christenskap veroorsaak dat jy net nie meer lewe het nie. Maar dis hoe ons voel. Ons voel, Christenskap het hierdie, is hierdie bottleneck type thing, wat jy niks anders mag doen nie, dat jy niks van mag doen nie, jy mag nie lewe nie, of jy mag nie lewe volgens die wêreldse standaarde van wat het beteken om te leef nie, om lewendig te wees nie. En terwille van dit, laat gaan mense gereeld die standaarde van Christenskap. Ons offer het op. Ons compromise vir die keer. En dit is nie 'n goeie ding nie. Want ons doen dit terwille van mense, terwille van kultuur of ons eie gemoed. Ons doen dit net, want nou en dan is het okay om seker net so bietjie jou Christenskap te relax, net so bietjie nie Christen te wees nie. Dat ek net bietjie daai deel van my lewe kan geniet. Maar dit is nie goed nie, dit is nie noodwendig aanbiddend nie. En wat ek ook al agtergekom het is, vooral onder Afrikaners, is ons neem maar net aan, omdat ons Afrikaans is ons Christene. Jy sal baie mense vra, ken jy God of ken jy Jesus? En dan sal hulle antwoord met, ja, ek doen. En gewoonlik is het net omdat hulle al, die kere wat hulle wel in 'n kerk was, het hulle na 'n Christelike kerk toe gegaan. Of die kere wat hulle wel 'n skrif gelees het, of die skrif wat hulle besit, is die Bybel, Godse skrif. Of iemand het hulle daarvan vertel, of hulle was miskien grootgemaak as 'n Christen, en dan neem mense maar net aan, omdat jy daai boksie stiek, en omdat jy al in 'n kerk gesit het, so nou en dan, maak het jou 'n Christen. Maar dit is nie wat Christenskap is nie. Daai goed is definitief deel daarvan, maar dit is nie outomaties nie. Jy kan nie net gaan en soos 'n checklistie maak, of 'n journal, 'n travel journal maak van al die Christelike dinge wat jy al gedoen het en aanneem, dit is wat dit is om Christelik te wees nie. Want dit is wat dit is nie. Om 'n Christen te wees beteken jy volg Jesus. En die woord vir Here, om te sê Jesus is jou Here, kan ook vertaal word as meester. Soos 'n meester-slaaf verhouding. Die slaaf doen wat die meester sê. So as ek sê Jesus is my Here, begin ek deur te sê Jesus is my meester. Wat hy sê gaan, wat hy sê is die laaste strooitjie. Hy is die laaste autoriteit in my lewe. So hoeveel van ons doen het eintlik? Hoeveel van ons leef actually asof Jesus ons meester is, asof ons Christene is? En dis hoekom ek die titel gekies het van Hoe Christelik is my Christenskap? Want partykeer wil ons Christene wees, maar ons wil nie so baie van Christus in ons Christenskap hê nie. Want sodra Jesus terugkom in ons lewens in, en partykeer in die kerk, en dan kan hy dalk net dinge omvergooi. Hy gooi ons planne uit, ons idees, ons wense, ons begeertes, die dinge waarvan ons hou. As Jesus terugkom, en hy maak ons Christenskap meer Christelik, meer Christ-like, soos hy is,
dan kan het baie van ons levens omver gooi. En dit is iets wat mij kwaad maakt, want ik voel zelf bang daarvoor, want ik weet hoe makkelijk dit is om net in te gee, om oor te gee, om net gauw een beetje te relax, om deel te worden van hierdie stroom van mensen, om net gauw daai deel te genieten en dan te bekeer en dan terug te komen. Maar het is een baie, baie gevaarlijke plek om te wees. So hoe christelijk is jou christenskap regtig? En dit is waar ek by die tekst wil uitkom. Om te sê, ware christene toets hulle self gereeld om te kyk of hulle in die geloof is. En 2 Korintiërs 13 vers 5 sê, onderzoek julle julleself of julle in die geloof is. Toets julleself. Ken julle julleself dan nie? Besef julle dan nie dat Christus Jesus in julle is nie, tensy julle die toets nie deurstaan het nie. So eintlik wat Paulus hier so sê, soos, jy moet gaan en jy moet gaan sit en jy moet gaan dink, wat is christenskap eindelijk? En wat is die evangelie? En ken ek die evangelie vir wat het regtig is? Verstaan ek dit? Weet ek hoekom ek die evangelie volg? En as ek sê ek volg die evangelie en ek aanvaar die evangelie en ek vra Jesus om my te kom red, gee ek myself genoeg oor? Doen ek het reg? Wat meer van my kant af moet ek nog doen? En dis wat Paulus sê, toets jouself. Nou hierdie tekst gaan eindelijk hier, oor Paulus sê dit vir hulle, want hulle wil hom toets om te kyk of hy gevul is met die Heilige Gees. En dan sê hy, maar julle het al gesien, eindelijk ek is gevul met die Heilige Gees, want hy verwys terug na die woorde en sy besoeke en al die goeders. En dan draai dit terug na die mense toe. En sê, maar toets jy jouself om te kyk of jy in die geloof is. En dan draai die ding heeltemal om te kyk, is jy in die geloof? So in plaas van om die hele tijd na ander mense te kyk en te kyk hoe christelijk hulle christenskap is, moet ons eerlijk waar begin by onsself. Het is goed om oordeel te lever, om te kan onderskei, want ons moet toch valse leraars en die goeders, ach, excuse nie goeders nie, mense, onderskei en ons moet mense beskerm as herders daarvan, as keepers of the word, moet ons dit doen. En ons moet voorzichtig wees met wat ons doen, maar dit moet begin by ons. Ons moet onszelf eerst toets, is ons regtig daar. So, is die wat sê ons is christene, werkelijk gevul met die Heilige Gees? Jesus sê, dis hoe die wereld sal weet dat julle my disciples is, dat julle mekaar lief het. En dan Paulus sê ook later, sê, dis hoe die wereld, ons sal hulle ken aan hulle vrug. So met ander woorde, daar moet een verandering kom. Deur christenskap kom daar ietsie anders uit. Jy kan nie deur 'n 10 ton trok van die evangelie getref word en dieselfde lyk nie. Dit kom met verandering, dit kom met opoffering, dit kom met pyn en seer, want jy moet goeders los, achterlos, wat voorheen goed was vir jou, wat ook goed is vir jou gemoed en vir jou siel en vir jou verstand en vir jou vriende. Maar nou omdat jy Jesus volg en hy is jou meester, dan doen jy wat die meester sê, die een wat jou lei. En dit is waar ons moet wees. Daar kan niks behalwe verandering wees in die Christense lewe nie. En daar is die grys areas in geloof nie. En dis waarvoor ek persoonlik so bang is, want ek wonder net hoe erg of hoe ernstig is ek oor sekere dele van my Christenskap en hoe relaxed is ek oor ander dele. En ek moet myself gereeld konfronteer om te kyk of ek regtig op die regte voet staan voor Here. Ek kan nie na hom toe gaan en sê, Here, ek like jou, maar ek wil hierdie grys area saamdra nie. Dit werk nie. Dit gaan nie saam nie, dit werk nie saam nie, en dit is nie goed om dit te doen nie. Wanneer jy na die Here toe kom, bring jy jouself, en jy moet hom toelaat om eintlik wat jy is, te vat en dit te verander en dit weg te smyt. Want hy wil jou net maak. So ons kan nie net deur ons lewens gaan en ons self Christene noem sonder dat Jesus in ons gevorm word nie. Nou John Stott in sy boek Basic Christianity skryf, "Our great privilege as children of God is relationship. Our great responsibility is growth." En toe ek dit lees, toe is dit vir my so belangrik, want ons hoor so gereeld mense wat sê hulle hou van Jesus en hulle love Jesus en hulle voel so naby aan hom in worship en dit gaan aan en aan en aan. Maar dan sê hy, dit gaan nie net oor die verhouding nie, soos jy kan nie net buddies wees met God nie. Daar moet groei wees in jou. So jy het a privilege, sê John Stott, a voorreg, maar hierdie
verantwoordelijkheid om te groeien. Ons weet nou wat sonde is. Ons weet wat geregtigheid is. Die Here maak ons oë oop om te kan sien wat is goed en wat is sleg. En hy bekwam ons nou om teen hierdie goeders te draai, om teen die wêreld te gaan, om teen die mainstream van die kultuur te gaan, om nie in te gee nie, maar om eerlijk as sy disippels op te tree. Maar al hoe ons gaan weet om dit te doen, is as ons onsself toets. So selfs al is jy vir 20 jaar lang al een wedergebore Christen, toets jouself, gaan sit weer, dink, wat moet ek doen? Wat het ek nie gedoen nie? Daar moet verandering wees in ons leven. En down the line, dit gaan nie altyd dadelik gebeur nie, dit gebeur nooit dadelik nie, maar het gebeur. En die begeerte is daar, en die pogings is daar, selfs al vat het 5 jaar vir ietsie om uit jou leven uit te werk, die poging en die effort is wat tel. Maar die een wat net leks is met die Here, om net like en toelaat dat al die ander goeders in my in hulle lewe wandel, want het is lekker of het laat my goed voel, daai persoon het nie die evangelie verstaan nie. Dit kom met opoffering. En miskien luister jy nou hierna en jy dink, maar dit gaan bietjie moeilik wees, of jy voel dalk, jy weet nie of jy regtig hierdie ding moet opoffer of nie, is dit 'n sonde of nie, gaan vra die Here, vra vir hom, Here, is hierdie verkeerd, en wys my wat in my hart aangaan, sodat ek jou geregtelik kan eer. Want as ons na die Here toe gaan en ons sê vir hom, wys my asseblief waar ek verkeerd is, dan sal hy ons wys. Die Heilige Gees is ons helper, die Heilige Gees is, leer ons, en lei ons, deur die skrif, en help ons om die skrif te verstaan, sodat ons juist hierdie dinge kan doen. Dit is onmoontlik vir ons om net so te verander. Maar dit kan gebeur. Dit kan regtig gebeur. Daar is hoop vir hierdie wêreld, daar is hoop vir moedelose Christene wat nie meer weet hoe om te getuig nie, want dis hoe ek voel. Ek wonder partykeer weet ek regtig hoe om van Jesus te getuig. Sal ek die regte woorde hê? En dit is 'n betere plek om te wees. Ek sal eerder wonder by die Here, Here, het ek hierdie reg gedoen? As wat ek net aanneem, alles is oké, omdat ek myself 'n Christen noem. Dis veiliger om vir die Here te vra, doen ek hierdie reg, Here? Dis baie veiliger. En dit kom met 'n prys. Dis nie lekker nie. Dit suig. Dis nie lekker nie. Maar dit is die moeite werd. So dan, as ons nou verder kyk na daai, ons moet die geloof hou. So, daai versie van 2 Korintiërs 13 vers 5 sê, toets jouself om te kyk of jy in die geloof is. Die Revised Standard Version vertaal het so, om te kyk, kyk of jy die geloof hou. Met ander woorde, dit wat jy begin het, kyk of jy dit volhou. Is jy getrou aan die roeping om 'n Christen te wees? So daai eerste ding, daai eerste keer toe jouself 'n Christen genoem het, of daai keer toe jy bekeer het en gedraai het na die Here toe, is jy vandag toe nog steeds getrou aan daai roeping? Is jy nog steeds so ernstig daaroor en wat het behels om dit vandag ook te doen? So dit gaan geloof eintlik gaan oor die volle Christelike karakter. Weer eens, Christelike karakter, Christelike Christenskap. Dit gaan oor al daai goeders. En ons lees hierso in Titus 1 vers 13 wat sê, hierdie getuienis is waar, daarom moet jy hulle streng teregwys, sodat hulle gesond kan word in die geloof. Galasiërs 4 vers 9 sê Paulus, my kinders, ek verkeer van vooraf weer in geboortepyne oor julle totdat Christus in julle gestalte kry of totdat Christus in julle gevorm word. So dis 'n pynlike proses en dit hou aan en dit hou nie op nie totdat hy terugkom of totdat ons doodgaan en by hom wees. Dis al wanneer dit gebeur en wanneer dit ophou. Dis wanneer ons finaal by hom is. Maar om 'n Christen te wees beteken ons karakter verander. So ek moet my mood swings verander. En ek moet my taal verander. En ek moet my drankgebruik verander, as dit skadelik is, althans. Ons moet bereid wees om die wêreldse goeders en sy plesiere op te offer ter wille van God. Ter wille van die verhouding wat ons het met God. Om te weet, hy het 'n duur prys betaal vir ons, so laat ek hom nie onteer deur te maak asof dit nie seer gemaak het vir hom nie. So laat ek hom eerder eer met my lewe en deur die pyn self gaan om my karakter reg te maak. En so as ons hom volg, moet ons eerlik met onsself wees. En ons moet vra, waar is ek nie gehoorsaam nie?
Watter deel of karaktereigenskap van Jesus is nog nie in my gevorm nie? Watter deel van sy karakter of christenskap wil ek nie hê nie? En miskien vir 'n selfsugtige rede, en hoekom? En mag ek aanhou dink soos ek dink? Mag ek aanhou wees soos ek nog altyd was? Is dit fyn? Is dit nou maar net wie ek is? Nee. Nee, dit is nie. Niemand kan ooit die verskoning gebruik om te sê dis wie ek is, dis hoekom ek doen wat ek doen nie. Nee. Dit werk nie. Die Here kom deur sy gees kom in jou in. Hy maak jou nuut. Hy gee jou 'n nuwe hart. So jy het 'n nuwe identiteit. En hy plaas jou dan in Jesus Christus. En as jy in Jesus Christus is, dan is jy nie meer die ou mens nie, jy is die nuwe mens in Jesus Christus. Die ou mens, die ou ek, die een wat sê ek is wie ek is, is nie in Christus nie. Want dan jy nog nie verstaan wat Jesus gedoen het nie. Maar as jy sê, wie ek is, moet verander as gevolg van in wie ek is, dan is het goed. Dan sal jy verander. En ons moet nie vergeet van ons klein sondes nie, ons vergeet altyd van hierdie klein goedjies. En dit is juist daai goeders wat ons regtig vernietig. So om te toets is om uiteindelik uit te vind waar daar fout is. En die goeie ding daarvan, as ons weet waar fout is, kan dit gefiks word. Dit is soos 'n les. 'N les is nooit lekker om te leer nie, maar as jy uit die les uit leer, dan is dit 'n les. Maar as jy nie leer nie, is dit 'n fout. So foute maak is baie keer goed, want dit is voordelig. So leer waar jy tekort kom aan God se geregtigheid en vra hom om jou te help om daai pad te loop, om by sy geregtigheid uit te kom. En so word Jesus dan in ons gevorm. En soos wat Paulus ook gesê het, in die versie net voor die een wat ons ankerteks is, 2 Korintiërs 13 vers 4, sê, want al is hy gekruisig in die swakheid van 'n mens, hy, Jesus, leef uit die krag van God. En in hom is ons ook swak, maar saam met hom sal ons uit die krag van God lewe. Dit sal julle sien. So as Christene weet ons volgens God se skrif hierso, ons leef in die krag van God. So die ou persoon kan gaan en die nuwe persoon kan gevorm word en gemaak word en gekoester word en gegroei word. Ons kan nie wag totdat ons ouer is of omdat ons net vir nou net 'n gap wil hê. So ons kan nie sê oor 5 jaar sal ek weer begin ernstig word nie. Ek het al gehoor hoe mense sê hulle sal bekeer op 30. Nee, hulle gaan nie. Heel moontlik nie. As jy sê ek wil nou leef, maar ek sal dan die Here eer met my lewe, gaan heel moontlik nie. Tensy die Here een of ander wonderwerk doen en hy red daai persoon drasties. Maar die tyd is nou. Ons weet nie wat môre vir ons inhou nie. Jy weet nie wanneer 'n aardbewing gaan slaan nie. Of wanneer jy in 'n ongeluk gaan kom nie. Of jy in jou slaap gaan doodgaan nie. Jy weet nie wanneer dit gaan gebeur nie. Jy weet nie hoe jy gaan doodgaan nie. Maar dit kan nou gebeur. Dit kan môre gebeur. Kan oor 10 jaar gebeur. So wat het jy gedoen in die tyd wat jy weet vir 'n feit jy is lewendig? Want wanneer ek nou hierso staan en wanneer ek kan dink, kan ek bekeer. En wanneer ek kan dink, kan ek besluit om die Here te volg. En as ek dit doen, kan ek besluit om te verander. Kan ek sê, Here Jesus, ek soek eerder jou karakter. Terwyl ek nog hier is, gaan ek alles doen wat ek kan doen om jou karakter in my te vorm. So asseblief, kom help my. So, in gevolgtrekking, ons moet die Jesus van ons Christenskap ernstig opvat. Hy kan nie die fokuspunt wees sonder dat hy nie die draaipunt is nie. Verandering begin my en by en met Jesus. So toets jouself, kyk of jy in Jesus is en groei uit die dinge wat jy daaruit leer. En as jy nog steeds vind dat jy regtig in Jesus is, goed. Maar weet hierdie, jy het nog steeds groei om te doen. Ek het nog groei om te doen. Ons het almal groei om te doen tot aan die einde van daai, totdat Jesus terugkom. Maar laat Jesus terugkom en ten minste tevrede wees oor jou lewe en die pogings wat jy gemaak het om in hom te wees en om hom tevrede te stel met jou lewe. Amen. So Here, sal U ons help om onsself te toets, om te weet waar ons tekort kom, Here, om te weet waar ons nie aan die geregtigheid voldoen, Here. Sal U ons leer en sal U ons wys sodat ons dit kan regmaak, Here. En sal U ons die begeerte gee om U te wil volg met alles in ons, Here, en om regtig Christelik te wees oor ons Christenskap, Here. Dat ons U sal eer met ons geloof in Jesus naam. Amen.